Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Lyk jou bees opset soos hierdie een hier agter ons, nê? Nee. Dan het ek vir jou baie goeie nuus. Bloutand Cattle Tracking, Cattle Counting, weet waar jou beeste is meeste van die dag. So, hoe dit basies werk is, ons sit 'n Bluetooth unit aan hulle op en daar kan jy sien basies hoe hy lyk. En dan kan jy hom vir 'n kilometer ver, sodra hy binne in daai gateway is. So wat jy sal doen is jy sal iets soos daai dam daar aan die kant sal jy gebruik om 'n gateway op te sit. Soos die beeste kom water drink, weet jy hulle is daar, jy weet hulle lewe. So hierdie selfde ding wat jy in die telefone kry wat jou steps vat as jy Nampo toe gaan, selfde besigheid. So soos wat hy so trappe en te kere gaan, gaan hy die kant toe. Dan gee hy vir jou 'n count, soos wat hulle deurkom deur die dag. Sê hy vir jou, right, luister hierso. Jy het soveel van jou beeste gesien binne die afgelope 24 uur. So jy weet ten minste jou beeste is die heeltyd daar en hulle lewe actually. As hy dan nou uitgaan binne 'n paar ure, sal jy kan weet as dit buite die reëls, noem dit nou maar so, is wat op jou plaas dan nou werk, weet jy dat okay right, ek kort vir bees en ek kan vir bees gaan soek en jy kan hom ten minste kry voordat hy deur 'n abattoir iewerster is of iets in daai koers. Okay, so hoe dit werk is, jy kry 'n app, Bloutand, die app self, kan jy beeste tel, jy kan hom ook met die app scan om te kyk watter beeste rondom jou is en gee vir jou die tellings, sê vir jou okay, Daisy kort of wat die een dit is wat kort, en in die toekoms integreer ons daai ding met al wat 'n traceability stelsel is, sodra daar goeders aanlyn kom. Maar Bloutand Cattle Tracking, hy is nou beskikbaar, kommersieel in die mark. Ons het meer as 2,5 jaar aan hierdie ding getoets, seker gemaak hy's reg en nou is hy solid. Linkie bo vir onder, kom met Dylan in kontak. Hier is sy nommer. Daar. En dan sort ons jou beeste uit.